julle, dis maandagoggend, dis so lekker om saam te kuier. Ek hoop jy jou teetjie reg en ja, hierdie is 'n live Facebook, maar ek glo daar gaan baie mense wees wat dit na dit kyk. So as dit Dinsdag is, as ek dit kyk, goeiemôre en welkom by Dinsdag. Ons is so opgewonde hier in die Intiem kantoor. Daar is 7 goed wat ons met julle wil deel en julle wat reeds die video gekyk het, hierdie is so 'n kragtige iets vir jou huwelik en so 'n fantastiese iets wat so groot verskil gaan maak in jou lewe en in jou huwelik. Ek dink altyd soos soos met 'n dieet is, as ek vasbyt 6 weke van nou was ek op 'n goeie plek en ek wil regtig vir julle sê, as julle hierdie 6 weke journey saam met ons gaan doen wat 13 Augustus volgende maandag begin, gaan dit julle lewens op een of ander manier ongelooflik positief verander. So, einde September gaan in elk geval aanbreek. Jy gaan of wees presies waar jy nou is met jou huwelik, of jy gaan op 'n beter plek wees. Of jy op 'n slegte plek is en nou net 'n bietjie beter wil gaan en of jy net weer iets wil doen vir jou huwelik, want jy is so skeep in die nag en jy, dit is net so besig. So hierdie is iets wat jy rarig vir jou huwelik kan doen en wat 'n groot verskil gaan maak. Maar vir vandag se video wil ek vir jou 7 goeders gee. 7 elemente wat ek dink onlosmaaklik deel is van elke huwelik. En as jy hierdie 7 goed onder die knie het, julle, dit gaan 'n groot verskil maak en hierdie gaan werk vir jou. Hierdie gaan werk vir jou. So, ek gee vir jou 7 prentjies sodat jy dit beter kan onthou. Die eerste ding wat jy moet aan dink is aan 'n uitveer. Die tweede ding is 'n sneeuvlokkie. Dink aan hoe lyk daai sneeuvlokkie. Die derde ding is 'n stokmannetjie wat so salieer. Die vierde een is 'n stokdogtertjie wat 'n hartjie vashou. Die 5de een is net 'n mondjie. Die 6de een is 'n koeksuster en die 7de een is 'n kruis. So dis jou 7 prentjies en ek gaan jou vinnig vertel wat hierdie 7 prentjies is. Jy sal op ons webblad sal jy ook 'n langer video kry wat dit meer in detail verduidelik. Maar jy kan met hierdie 7 goeders kan jy al vandag 'n verskil in jou huwelik maak. Die eerste ding is 'n uitveer. So 'n uitveer en dit wat ek by jou wil tuisbring is net om te dink, wat gaan weg as my huwelik weggaan? Wat is ons groot why? Hoekom is ons in hierdie huwelik en is dit die moeite werd? Is dit die moeite werd om dit te hê? Hoe lyk ons gesinsstruktuur? En as ons huwelik weggaan, as daar 'n groot uitveer sou kom en jy hoor vandag, jou man trek uit, jou vrou trek uit. Hoe lyk jou lewe? Hoe lyk jou huis? Hoe lyk aandete? Hoe lyk vakansies? Hoe lyk Kersfees? Hoe lyk dit as jou huwelik verdwyn? As ek dink aan my kop en dink ek dis glad nie 'n lekker prentjie nie. Dit beteken ek het nie meer 'n plek om veilig te wees aan die einde van die dag of 'n plek waar ek kan kuier of 'n plek waar ek my vreugdes kan deel of my teleurstellings, iemand wat my help om daardeur te werk. Net 'n plek waar ek kan vertel van die dag, hoe dit was by die werk of net iets kan deel oor my lewe, iemand wat amper 'n witness is vir jou lewe. So hoe lyk dit as jou huwelik weggaan? Ons praat baie maklik van ag skei hom, ag skei haar. Dit is nie so maklik nie en dis regtig nie moeite werd om weer te gaan dink oor die visie van jou huwelik. So nommer 1 wil ek vir jou vra, net in die eerste plek, is jou huwelik die moeite werd? En as jou huwelik die moeite werd is, luister aan. Die tweede ding wat ek jou wil vra, wat ek vir jou wil gee, is die vorm van 'n sneeuvlokkie. En die sneeuvlokkie verteenwoordig 'n temperament. Nou hierdie goeders het ons by Hippokrates geleer, maar ons praat oor die lofstemperamente. Dit is watervorme. Jy's of 'n lake, of 'n ocean, of 'n fountain, of 'n snow. En jy's nie net een van hierdie 4 nie, want niemand kan jou regtig ooit in 'n boksie plaas nie. Jy's dalk ook 'n kombinasie temperament. So jy's dalk 'n ocean, maar jy's ook 'n lake. So partykeer is jy 'n fountain en partykeer is jy snow, maar wat beteken dit? Wat is jou tipiese temperament-eienskappe? En wat lekker daarvan is om hierdie goeders te weet, is dat jy vir die eerste keer verstaan hoekom jy op sekere maniere optree en verstaan hoekom jou maat op sekere maniere optree. En die temperamentvorme help ons om te verstaan, is ons 'n introvert, 'n ekstrovert, hoe reageer ons emosioneel of onemosioneel? En as jy dit weet van jou maat en regtig daai kennis het en moeite gemaak om uit te vind, wat is my maat se temperament? Hoe is hulle? Hoe reageer hulle? Dan is dit vir my makliker om te weet hoe moet ek reageer. En dink jy lekker hiervan is, onthou jy toe jy ontmoet het, jy gesê, hy's so stil sterk tipe en vandag sê jy, ag asseblief kan jy net meer praat. Verstaan daai groot verskille van waar ons was en waar ons nou is, om net weer mekaar te gaan waardeer. En onthou, jy kan altyd kies hoe jy optree. In enige situasie, jy kan nie iemand se gedrag kies nie, jy kan kies hoe jy optree en jy kan kies hoe jy dink oor iemand anders se temperament. So nommer 2 is om meer insig in mekaar se temperamente te hê. So gaan aanlyn, gaan kyk na temperamente, kyk waar jy inpas in ons
marriage capsule kursus het ons 'n volledige toets om jou te help om te sien wat is jou primêre temperament, wat is jou sekondêre temperament en jou unieke kombinasie, jou en jou maatsin. Goed, nommer 3. So nou die eerste plek het ons gekyk, groot uitvee, is my huwelik die moeite werd. Nommer 2 het ons gekyk na 'n sneeuvlok, ander watervorme in my temperament, wie is ek, wie is my maat, hoe reageer ons? Nommer 3, die geheim na 'n man se hart, die heel belangrikste behoefte vir 'n man. En ek het die prentjie daar vir julle gegee van 'n stokmannetjie wat so salieer. En dit is respek. Ons dink baie keer vir 'n man is seks die belangrikste, of vir 'n man is kos die pad na sy hart. En dis nie die waarheid nie, dames. Die pad na jou man se hart is respek. Vir 'n man is dit is hoe die Here hom gemaak het. Dit is hoe hy gewire is om gerespekteerd te voel. En daar's 3 maniere hoe jy dit doen. In die eerste plek wil jou man glo dat hy jou superhero is. Hy wil weet dat jy hom bewonder. Daar's niks vir 'n man so belangrik as die bewondering van sy vrou nie. Niemand van ons is perfek nie en niemand hoef perfek te wees om bewonder te word nie. En dis baie belangrik, is 'n wilsbesluit om te weet, jy soek die goeie, jy spreek lewe. Die Bybel sê, daar's lewe en dood voor julle, kies lewe. En dit wat in jou man se lewe inspreek, laat dit woorde van respek wees. So ontsettend belangrik. Hy wil begeer word in die slaapkamer, dames. Hy wil nie, jy moet net daar lê nie. Hy wil hê jy moet begeer word en bietjie vat en voel en sê, mooi. Dit is wat 'n man wil hê. En aan die ander kant is hy wil die finale besluit neem. Dit beteken nie jy kan nie insette lewer nie, jy moet insette lewer. Maar laat jou man die finale besluit neem. Baie belangrik om te verstaan is dat 'n man nie noodwendig omgee wat die besluit is nie. Hy gee dit om wie maak die besluit. Dink bietjie mooi daaroor. Dit gaan nie oor wat is die besluit nie, die inhoud nie, maar wie maak die finale besluit. En weet net die vryheid daarin dat jou man die laaste besluit maak, beteken hy dra die verantwoordelikheid. Hy is verantwoordelik as priester van die huis teenoor die Here. So jy is onder sy vlek. Die 4de ding wat ek julle wil gee is vir die manne en dit is 'n stokvroutjie met 'n hartjie. Mans, jou vrou se grootste behoefte is liefde. Sy wil romanse hê, sy wil beskerm word. Sy wil net weet dat sy jou enigste is en sy wil woorde hê om dit te sê. So vir vrouens is dit altyd net liefde. Daar's 3 maniere hoe jy vir jou vrou hierdie liefde kan gee. Die eerste plek is om te luister, om haar te hoor. As haar hart uitstort, luister net, verstaan net. As jy later wil raad gee, kan jy, maar dis eers nodig nie. Jy hoef dit glad nie te fix nie. Jy kan net hoor en sê, "Sjoe, dis verskriklik, ek kan nie glo nie." So 'n vrou wil gehoor word. 'n Vrou wil beskerm word. En dis nie net beskerm fisies teen die wêreld nie, dis ook teen die kinders, dis ook teen haar skoonouers, dis ook teen haar baas, dis teen die mense in haar lewe wil sy beskerm word. En dan die 3de ding is, sy wil romanse hê, sy wil persente hê, sy wil drukkies en liefde en alles hê, sy wil 'n kersie hê, sy wil romanse hê. Dit is maak haar emmertjie so vol. So mans, jou vrou het liefde nodig bo alles. Soos wat jy respek nodig het, het jou vrou liefde nodig. So kom ons vat gou tot waar ons nou dit. Uitvee, wat gebeur as jou huwelik weggaan? 'n Sneeuvlok, elkeen se unieke temperament. Wie is ons en hoe reageer ons? 'n Man se grootste behoefte is respek, die mannetjie wat salieer. En 'n vrou se grootste behoefte is liefde. Dis die mannetjie met die hart, die dogtertjie met die hart in haar hand. Dan nommer 5 is kommunikasie. Dit is die lippies. En hierso wil ek net vandag vir jou sê is, luister weer wat jou maat sê. Luister sonder om te weet wat die antwoord is. Luister net sonder kritiek. Luister weer regtig en praat mooi met mekaar. Vir vandag, geen kritiek nie. Vir vandag, net mooi praat met mekaar. Breek die forme van negatiewe kommunikasie in julle lewens. Jy kan dit doen met 'n wilsbesluit. So vir vandag, besluit om weer mooi te praat en regtig te luister. Nie regtig te luister om te kan antwoord nie, regtig te luister om te verstaan. En praat met liefde en praat met respek. Nommer 6 is ons koeksuster en dit is seks. Seks is belangrik in jou huwelik. As jy nie meer seks het nie, moet jy gaan kyk hoekom het jy nie seks nie. Dit is iets wat julle so uniek aan mekaar bind. En intiem toe ons begin het heel jare gelede was dit ons primêre doel wat is om te sê dat seks is nie verkeerd nie, dis 'n geskenk van die Here en ons as Christene moet opstaan en terugvat wat ons inne is.
Daar's so baie rondom die seksuele, daar's so baie rondom libido, erektiele disfunksie, goed wat ons moet leer. Maar ek wil net vandag vir jou sê in jou huwelik, dis iets wat mooi is en dis iets wat belangrik is en dis iets wat jy regtig kan embrace. Daar's soveel artikels op Intiem wat jy kan gaan lees hieroor, net rondom die seksuele met planne. So wees 'n bietjie stout. Dis 'n lekker maandag aand, maak jy maandag 'n bietjie minder blou vandag met daai koelsuster. En die laaste ding wat ek met jou wil deel is dat jy huwelik 'n plan nodig het. In die Marriage Capsule kursus praat ons van 'n gebedsplan, ons praat van 'n kreatiewe plan. En dit is verskriklik lekker om te weet, as daar 'n plan is, dan weet ons wat om te doen. As daar 'n ritme is, as daar goeie gewoontes is, dan weet ons wat ons moet doen. So vir hierdie week wil ek jou uitdaag met 'n gebedsplan vir jou huwelik en sê dat jy elke dag hierdie week oor iets spesifiek in jou huwelik gaan bid. Vandag kan jy net die Here loof en prys dat jy 'n man het, dat jy 'n vrou het, dat jy 'n maat het. Môre kan jy vra vir goed waarvoor jy krag nodig het. Woensdag kan jy vergifnis vra vir wat in jou huwelik gebeur het en vir jouself vergifnis gee en ook vir jou maat vergifnis gee. Donderdag kan jy weer die Here loof en prys en sê waarvoor jy dankbaar is. En so kan jy elke dag onderwerp vat en regtig daardie trap en 'n gebedsplan kry. En nou hierdie 7 goed is, het ek nou in 10 minute probeer vir jou verduidelik, maar ons het 'n hele kursus gebou, Marriage Capsule, wat aanlyn beskikbaar is en wat jou 2 ure 'n week gaan vat om jou lewe te verander. So maandag skop ons af met 'n 6 weke uitdaging wat jy gaan vat van huismaats terug tot by huweliksmaats. En dis wat so lekker is, is dat ons huweliksmaats kan wees en nie net huismaats is nie. So as jy nie 'n man op 'n plek is waar jy regtig huismaats geword het, as jy op 'n plek is waar jy dieselfde bekleierery het, maand in en maand uit en dit verander net nooit nie, maak 'n besluit. Maak vandag 'n besluit dat hierdie vir julle gaan werk. Wat 6 weke is dit begin maandag, dit eindig hier tot die einde September en ons het van julle nodig 2 ure 'n week. Ons gaan elke week vir jou sê, dit is wat jy hierdie week moet doen, dis waar jy moet werk en dit is maklik en die hele kursus is interaktief, is glad nie boring nie. Daar's 'n paar se les by betrokke met lekker uitdagings vir julle. Dis ietsie wat jy nooit oorspruit sal wees nie. Ek sê altyd, gee jouself die geskenk van 'n goeie besluit. En hierdie is 'n goeie besluit. So wees deel daarvan. Daar is nog plek beskikbaar vir die eerskomende maandag se uitdaging. En maak 'n besluit, maak 'n goeie besluit vir jou huwelik. Dit is lekker om saam met julle te kuier vanoggend. Onthou jou 7 sleutels en maak dit 'n verskil in jou huwelik. Dit is so die moeite werd. Kan julle lekker kuier verder.